Sy. En ek het vir hom 'n hoesstroopie wat ek saamgebring het. Dit is ook 'n skedule 2. Dit is ook nie op 'n voorskrif nie, maar die apteker het gesê soos voorgeskryf. En jy bring dit saam. Dis fantasties. Dit maak die lewe En weet jy makliker. wat, nee, gewoonlik dan het mense ons sulke groot nebulizer masjiene en goed. Ek het so klein nebulizer wat ek op Temu gekoop het. Jy kan hom Takealot ook koop. Hy werk letterlik met jou charger se punt en jy gooi die ampulle bo in en hy stoom. Hy pla niemand nie. Ek het dit in die vlug gedoen. Maar ek sien net my nebulizer. Okay. Ja. Ek kan nie nou wys nie, maar ja, dit ons baie op Temu ook. Want dit is fantasties. Ja, so ek het al hierdie medisyne en dit het my gehelp, want hy was nog steeds siekerig toe ons hier aankom en hy's nou okay. So Telement, daai tipe van goed kan hulle oorbring. Ja, onthou net. Alles wat jy soos hierdie medisyne, alles is omtrent, alles is 100 ml. Jy mag nie meer as 100 ml liquid in jou tas hê nie. Want dan het jy moeilikheid. Net Is dit jou check-in luggage? Ja. Okay. In jou check-in luggage mag jy nie hierdie goeder saambring nie. Jy mag liquid, maar dit mag nie meer as 100 ml nie. Okay. Maar medisyne het ek alles in my hand luggage en dit mag nie meer as 100 ml 'n item wees nie. Okay. Ja. Okay. Nou dit maak vir my sin. Dit is eintlik maar presies dieselfde met die volwasse se goed ook. Ja. En dan wat ek nou gevra het, hand luggage, het jy enige iets, het jy soos 'n koorstroopie of iets in jou hand luggage gevat? Nee, ek het nie, maar jy kan. As jy wil, jy kan, maak net seker dit is mooi toeverseël en dit moet onder 100 ml per item wees. Dis al. Okay. Groot vraag. Waar het Baba Luka geslaap? Julle wil nie weet nie, dit was nogal 'n challenge. Ek het by, daar's mos nou 'n nuwe winkel daai kant in Pretoria, hulle noem dit Value Co of iets. Nou is 'n baie goedkoop winkel, is amper dieselfde soos Dollar Tree hierso. Ek hou van bargains hand. So ek het hierdie gekoop daar. Dit was R50, nê? Nee? Soos 'n nekkussentjie, maar dit is nie die nekkussentjie vir ons groot mense Maar die nie. groot stywe rond. Ja, nee. Hierdie een is regtig sag en klein, nê? Nee? Maar hy is normaal, die normale size. Nou ek het letterlik gesit in my stoel en dan die stoel voor jou het ons soos 'n tipe van 'n jou skin Yes. Nou as ons klaar opgestyg het, nie voor jy opstyg nie. As jy klaar in die lug is en die vliegtuig is gesettel, dan en hy het aan die slaap geraak, dan het ek hierdie ding so half in my arm gesit en hy het daarin gelê bo op my skoot, bo op.